my tackel lewe as Jesus die anker verredder verlosser bevrediger identiteitskrisis Jesus sekel die depressie Jesus die krag van God die wysheid van God Jesus Christus die genade en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus ek is Fransua die geseënde ek bring jou die absolute realiteit die lewende woord van God God se woord is gees en lewe En dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Miskien is dit jou eerste keer dat jy inskakel by hierdie program. En jy is verbaas dat iemand homself die geseende noem. Kyk hier, kom ek vra gou vir jou die vraag. Sê nou jou pa gee jou die naam van Jan. Sal jy verbaas wees as jy aan as jy jouself aan iemand voorstel as Jan? nou hoet dit my die geseende genoem en as ek myself noem die geseende en voorstel as die geseende dan sê mense ek is verwaand hoe kan ek verwaand wees as ek intap in die gees en dit wat die gees van my verklaar dit aan jou openbaar dan noem jy my verwaand Maar jy is nie verwant as jy sê jou naam is koos omdat jy op pa gesê het jy skoos nie. Nou ek het 'n realiteit en jy het 'n realiteit uit die gees. En in die gees en dis die reeks waarmee ek besig is, die evangelie nie na die mens die evangelie voor tyd wat aan ons openbaar ons werklikheid vanuit God. Want jy het 'n werklikheid vanuit God wat onbeperk is 'n werklikheid van uit God wat die natuurlike mens nie kan ten volle begryp nie. Dis hoe kom Paulus skryf in Efesiërs hoofstuk 3. Ek lees dit gou vir jou en dit is so op ek is so opgewonde. Hoor hier, vers 3 sê evangelie ag altyds <laughs> Efesiërs hoofstuk 3 vers 8 hy sê aan my die geringste van al die heiliges is hierdie genade gegee om onder die heidene die evangelie van die onnaspeurlike regdom van Christus te verkondig. Watter evangelie? Die evangelie van die onnaspeurlike regdom van Christus wat sê daar is 'n werklikheid. Daar is 'n diepte. Daar is 'n waarheid in die evangelie van Christus wat strek ver bo die verstand. Dit wat ek en jy nie met ons bloed kan en vlees en bloed gedagtes kan bepaal nie. Dis hoe kom Paulus sê, dis die evangelie van die onnaspeurlike redding. It is beyond finding out. Hehehe. Die natuurlike mens kan dit nie ten volle begryp nie. Dit het nodig om te kom deur openbaring. Die mens se grootste probleem is om die Godgod verstandelik te wil uitredeneer. God sê vir jou jy's geseën, dan kyk jy na jou vlees en bloed. Jy kyk na jou omstandighede, jy kyk na dit wat in hierdie wêreld gebeur en jy sê, "Hoe kan ek geseend wees? Hoe kan dit met my goed gaan? Hoe kan ek die geregtigheid van God wees? Hoe kan God my heilig noem?" Hoe kan God sê ek is vrugbaar. Hoe kan God dit sê en dit sê en dit sê? Weet jy, dis omdat jy in die vlees en in die bloed wil opereer. Jy het 'n natuurlike lewe en dis hoe kom Paulus skryf, hy sê, die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie omdat hy dit kan nie verstaan nie. Hy wil dit natuurlik uitredeneer. Maar die evangelie is nie 'n natuurlike ding nie. Dit kom nie op grond van vlees en bloed kennis nie. Dit kom deur 'n die openbaring en Jesus kom Paulus skryf dat hy het insig in die openbaring wat God hom gegee het insig in hierdie in verborgenheid Wat is hierdie verborgenheid? Christus in jou, Christus in my, die hoop op heerlikheid. Wat is hierdie verborgenheid? Dat die heidene nou deelgenote is van die liggaam van Christus, dat ons medeledes is, dat daar net een mens nou is. Daar's nie meer Jood nie, daar's nie meer Griek nie, daar's nie heidene nie, daar's nie slaaf nie, daar's nie man nie, daar's nie vrou nie, daar's een nuwe mens. En hierdie een nuwe mens, hoo, is verheerlik stroomvierend is, is goddelik is heilig daar's een nuwe mens en sy naam is Christus die verheerlikte en dis wat ons aan jou bring die evangelie van die onnaspeurlike regdom die engel sê it's fathomless it's beyond finding out it cannot be comprehended with your in, with your finite mind it is infinite dit begin hey beloved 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 hierdie waarheid is ewig daarom is my oproep vir jou kom uit jou natuurlikheid wat jy alles wil uitredeneer op grond van dit wat jy sien, dit wat jy hoor, jou ervarings, al hierdie goed is vir jou waarheid, maar daar is 'n waarheid lose waarheid van jou wat wat God aan Paulus kom openbaar het en hierdie tydlose waarheid is dat hey jy is baie meer as wat jou vlees en bloed vir jou kan sê baie meer jy's baie meer as wat enige iemand van jou kan sê ewen jou kennis van wie jy is in die vlees is beperk Ek wil jou vat my iets toe wat die Here aan Paulus openbaar. En hierdie waarheid moet joune word. Ek het eintlik afgesluit laas hiermee. Maar kom ek lees 2 Korintiërs 'n stuk 5. Vers Ek lees vir jou vanaf vers 14. Hey, hierdie is insig in die verborgenheid. Want die liefde van Christus dring ons O, oh, as jy eers 'n ontmoeting gehad het met God se liefde. As jy eers God se liefde deelagtig kom word het. Hierdie liefde wat onvoorwaardelik is, tydtydloos is, ewig is. As jy eers 'n as jy eers hierdie liefde begin smaak het, dan dring dit jou en dan kom Paulus, hy sê, omdat ons van oordeel is. Ons is van oordeel ons is onder die oortuiging ons is ten volle bewus dat as een vir almal gesterf het hulle dan almal gesterf het een vir almal dan beteken dit almal het gesterf sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is vers 16 Ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. Al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom tog nie meer so nie. En ek wil net eers daar stop. Ons ken dus nou niemand meer na die vlees nie. Ons kyk nie na jou op grond van wie jy in die vlees is nie. Dis nie hoe ons jou ken nie. Al het ons Christus ook na die vlees geken. Ken ons hom nou nie meer nie. Weet jy wat het Paulus anders gemaak as die ander apostels? Die ander apostels het 'n Joodse Jesus geken. Hulle het hom geken as die seun van Maria en Josef. Hulle het hom geken as die een wat na swet geryk het, die een wat honger geword het, die een wat dors geword het, die een met beperking. Maar Paulus sê, weet jy, ek ken die Christus nie na die vlees nie. Ek ken die een voor tyd. Hey, ek ken die een wie dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Ek ken nie die een wat opgegroei het as 'n seentjie nie. Nee, ek ken nie die Joodse Jesus nie. Ek ken nie die Jesus van Nasaret nie. Ek ken die Jesus van ewigheid af. Die Joodse Jesus, die Jesus van Nasaret het gaan sterwe en toe hy sterf, weet jy wat gebeur? Toe sterf die kleerling Fransua in hom. Toe sterf die die Amerikaner en die Suid-Afrikaner en die Pakkistaanier en die Chinese sterf almal in hom. En toe hy doodgaan, toe gaan die son daar dood. Toe gaan die armsalege pateet dood. Toe gaan die wirmpie Jakob dood. Toe gaan die Jood dood, toe gaan die Israeliet en die Pakistani en die Suid-Afrikaner en die Europeër en al hierdie mense wat ons na die vlees ken, gaan dood. Toe gaan die siek een dood. Die een vol corona en die een vol HIV8 en MEV4s en kanker en watterever siekte jy ook al mag noem. Toe Jesus sterwe in die vlees, toe hy dood gaan, toe gaan ons almal dood en van nou af ken ons niemand meer na die vlees nie. Die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus bring aan ons 'n dimensie, 'n dimensie van die ewigheid wat nie deur die vlees en bloed geken word nie, maar 'n dimensie wat net geopenbaar word deur die Gees. Beloved, Miskien klink dit vir jou vreemd. Jou verstand sê François, wa van praat jy? Maar jou hart sê hierdie is my waarheid. Jou hart sê, "Hey, die is my waarheid. Ek weet ek is meer as wat ek dink ek is." Kan dit weer sê. Ek weet ek is meer as wat ek dink ek is. En hier kom 'n groot waarheid. Jy kan dit regtig waar ter harte neem. Dit wat jy nie wil wees nie, dit is jy nie. Ek sê dit weer. Dit wat jy nie wil wees nie, dit is jy nie. En dit wat jy wil wees is wat jy is. <laughs> dit wat jy wil wees is jy. Daar's 'n stryd in jou vir heiligheid. Dis omdat jy heilig is. Da's 'n strywing in jou vir geregtigheid. Dis omdat jy regverdig is. Daar is 'n stryd in jou om uit hierdie armoede, gebrek uit te kom. Weet jy hoekom? Omdat jou werklikheid nie arm, salig en gebrekkig is nie, maar oorvloed en oorwinning. Weet jy hoekom haat jy siekte? Omdat jou werklikheid nie siek is nie. Hoekom haat jy armoede en gebrek? Omdat jou werklikheid nie armoede en gebrek is nie. Hoekom haat jy on hoekom haat jy onregverdigheid? Omdat jou werklikheid geregtigheid is. Jy haat ongeregtigheid. Ja, ek weet jy doen. Ek weet jy doen. En omdat jy ongeregtigheid haat, sê eintlik vir my, jy's regverdig. Want jou werklikheid is nie in jou vlees nie jou werklikheid is diep binne in jou gees gesetel en dis hoe kompaulus sê ons ken dus nou meer niemand nie een mens na die vlees nie ek wil gou vir jou 'n waarheid sê weet jy hoe kan jy van vrees ontslaaw word en onsekerheid kry die vleesmens uit die pad kry hom uit die pad en sien elke mens in die gees sien elke mens sien die Christus in elke mens en wanneer jy die Christus in die mens begin sien weet jy wat gebeur jy word lief vir die mens en jy haat sy dade maar nou behandel jy hom nie op grond van sy dade in die vlees nie maar jy kyk na hom en jy het hom lief met 'n ewige liefde hoekom wan die Christus binne in jou konnek met die Christus in die ander persoon en weet jy jy kan nie anders as om lief te word nie jy begin sien mense in die lig van die evangelie jy begin sien die nasies in die lig van die evangelie die afgehandelde werk van Jesus en jy begin bid Here open sê o dat hy kan sien en in jou hart is die verlang om aan hom die waarheid te verkondig dat hy net die Christus in hom kan ontdek en ontslaaw word van hierdie vleeselike manier hoe jy hom ken. Aan die meeste mense ken hulle in die vlees. Hulle ken jou in die vlees. Hulle kyk na jou in die vlees. Maar God sê ek ken jou nie na die vlees nie. Ek ken jou in jou ewige identiteit. Jou geesidentiteit, wie Christus as jou werklikheid is, Christus as jou begin, Christus as jou einde, Christus as jou bestaan. Nie jou vlees en bloed nie. Nie jou omstandighede nie. Nie jou swakhede nie. Nie eens jou hoogste achievements nie. Wat jy ook al in die vlees bereik het, is so much inferior teen wie jy in werklikheid is. Paulus sê Kom ek kom ek kom ek lees dit gou vir jou. Kom ek lees dit gou vir jou. Ons is by 2 Korintiërs so 13:5. Maar kyk kyk en en, en en wanneer jy jou werklikheid in die gees begin sien, dan word dit wat jy in die vlees is vir jou afskuwelik. Regtig waar. Kyk gou hiersin. Wat sê Paulus in Filippense hoofstuk 3 vanaf vers 4. Hy sê of kom ek lees vanaf vers 3 want ons is die besnydenis ons wat God in die gees dien en in Christus Jesus roem en nie op die vlees vertrou nie put no confidence in the flesh alhoewel ek rede het om ook te vertrou op die vlees as iemand anders meen dat hy op die vlees kan vertrou ek nog meer ek is besney op die 8ste dag uit die geslag van Israel uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref 'n Fariseër, wat ywer betref 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid in die wet betref onberispelik, maar wat vir my wins was. Hê, hey, het ek om Christus wil skade geag? Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemende van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prysgegeet en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Kykie. Wanneer jy jou werklikheid in die gees raak sien. Jou tydlose werklikheid. In die gees begin raak sien, dan word die beste van jou vlees word as drek beskou. Drek Da's 'n mooi woord vir drek wat ek nou nie vir jou nou hier gaan sê nie. <laughs> jou beste in die vlees is drek. Is afskuwelik. Dis walglik. Jy kyk na dit en jy sê, "O, a, ah, a." Ah, Siesa. Siesa. Maar wanneer jy kyk na jou werklikheid in die gees, o, oh, dan kan jy nie andersom te smil nie. He he, jy kan nie anders as om te dans nie. Jy kan nie anders as om te rejoice nie. Want hoekom? Daar's 'n werklikheid in die gees. En Paulus sê, dis onnaspeurlik. As jy be, as jy dink jy diepte bereik, jou diepste diep is vlak. He he he, jou rykste ervaaring skiet kort as dit kom by jou werklikheid. Want jou werklikheid is ondeur grondelik. Jou heiligheid is ondeur grondelik. Jou jou geregtigheid is ondeur grondelik. O hou, o oh, o oh, o. Oh, oh, oh. Kykie, sorry man. Ja, this is awesome. O oh. <laughs> O Jesus. Dankie Here. Kykie, o oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ek wil hê jy moet net hierdie oomblik geniet as jy besef jou werklikheid in die gees. Mm. Thank you Jesus. Wat dis oorweldigend. Thank you Jesus. Thank you Jesus. As jy besef jou werklikheid in die gees, kyk hier. Mm. Ho, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Die oomblik as jy dit besef, dan is jy uitbundig in jou liefde vir God. Jy's uitbundig in blydskap. Jy's uitbundig in dankbaarheid want dit strek Ooh, en die natuurlike mens, sorry, kan dit net nie verklaar nie. Dis hoe kom Paulus gesê het: Toe God dit aan my openbaar, het ek die vlees en bloed geraak verleeg nie. Want vlees en bloed hou my in armoede. Vlees en bloed, die beste van my vlees is pateties, is walglik, is afskuwelik. Maar as ek net die surfis van wiek in die geeses begin sien, Dan is dit oorweldigend. Dit slaan my neer. Dit vat al die asem weg en dit sê net, "Oh Jesus. Jesus, you are wonderful. Wonderful. Wonderful." Beloved, daar's 'n werklikheid omtrent jou. As jy dit sien, is daar nie weer een dag van te neergedruktheid nie, een dag van skaamte nie, nie een dag van ek is nie goed genoeg nie, want jy weet werg eintlik is is ver bo dit wat ek kan begryp ver bo dit wat ek kan begryp dis in die gees dis onnaspeurlik al wat jy kan doen is dankie Here dankie dankie dis meer as wat jy kan begryp en hoe meer jy in hierdie werklikheid ingaan hoe meer rejoice jy en dan gebeur iets powerful Weet jy wat is die ding van die Christelike Kerk die aanklag op die Christelike godsdiens? Is die aanklag van veroordeling. Besef jy dat die Christelike Kerk, die godsdiens baie veroordelend is. En ewen in die kerk is daar soveel veroordeling. Weet jy hoekom? Omdat ons na na die mens kyk in die vlees en ons vel 'n oordeel op grond van wat in die vlees is en ons oordeel op grond daarvan. Nou kom ek sê gou. Daar is ek kykie, wat jy doen in die vlees kan ons nooit goed praat nie. Maar ons diferensieer tussen wie jy is teenoor jou Werke van die vlees. Ek sê ek kondem geen mens nie. Allo werklik sê werke kan kondem. Die vlees werke kondem ons, maar ons kondem nie die persoon nie, want Christus het reeds die persoon se sondigheid in homself geneem, gesterf, opgestaan, 'n nuwe mens en ons kyk na die mens in Christus. En dit is sy werklikheid. Beloved, Paulus skryf, ons ken niemand meer na die vlees nie. As jy jou werklikheid sien, jou werklikheid wie Christus is, dan rejoes jy. Ek gaan nou met hierdie program afsluit. Ek is nie klaar met die reeks nie, maar ek gaan volgende week dan praat ek verder. Hy sê ons kendes niemand meer na die vlees nie en die beste van my, wie ek is in die vlees. Die beste van wie ek in die vlees is. sien dit as drek sien dit as drek. Want die oomblik as jy dit sien as drek, weet jy wat gebeur? Jy begin wandel in dankbaarheid en nederigheid. Jy begin wandel in liefde wanneer jy jou beste van die vlees as drek sien. Want hoor gou hier. Die beste van jou vlees en die slegste van jou vlees Dit selfde bron. So jou beste in die vlees is as as drek. En ek wil hê soos wat jy die, die beste van jou vlees, die die beste van jou vlees as drek sien, is die slegste van die vlees net so drek. Dat hulle kom uit dieselfde bron. <laughs> en die vlees kan God nie behaag nie. God het geen tevredenheid in die vlees nie. Daarom ken ons niemand na die vlees nie. Ek sê dit af, maar kuier volgende week saam met my. My favourite scripture Kolossense hoofstuk 3. Van vers 3. Want jy het gesterwe en jy lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal jy ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Jou lewe is verborge in Christus en wanneer Christus wat jou werklikheid is geopenbaar word, dan word jy geopenbaar. Hoor die volgende. Al die mooi wat jy sê van Jesus is jou werklikheid. Al die wonder wat jy sê van Jesus is jou werklikheid. As jy sê Jesus jy is wonderlik, dan sê jy dit van jouself. As jy sê Jesus, ek eer U, dan sê jy dit van jouself. Want hoekom? Daar's een nuwe mens, jy, ek en Christus en my medebroer is almal een waar ons net kan rejoice. Wanneer Christus wat jou lewe is geopenbaar word, word jy geopenbaar. Hoor weer en ek sê dit gedurende elke keer in hierdie reeks. Godsdienst is wat jy doen om God te vrede te stel. Waar die evangelie sê, God het gedoen omdat hy tevrede is met jou. Jy's geseën, jy's geliefd. Christus jou lewe. Blessings vir jou. chir pain and heal op soek na ware liefde wat jou hart weer kan heel sy naam skoon en Jesus hy klop aan jou hart se deur sy liefde is pa sy liefde is so sterklief Sain liefde is werklikheid. Sain liefde is eerlik en opreg. Jesus se liefde vir my en jou. Kom jy nêrens anders kry. Jy moet lukking sin jou lewe. Jou laat voor jy wil opgee. Daar's 'n naam wat jou storm kan kom hier Sy naam skoon en heilig is nooit oomand en jy sal nie onveer Sy liefde is waar Sy liefde is oorspronklik Sy liefde is 'n werklikheid Sy liefde is eerlik en opreg, iets spesiaal vir my en jou. Kan jy nêrens